Na, plant hy baie koriander opgekom, so hy het dit is 'n job gedoen. Hier's niks onkruid in die Swart Hawe. En die baan het ons met 'n rede opgelos om te kyk of dit die koste die werd is om die dek gewas te hy. Moet die land net los en om skoon spuit en volgende jaar weer plant. So, want as jy nou 'n bietjie krap, kan jy die vogverskil sien tussen daai kant en hier waar iets gegroei het. So, ons gaan nou volgende jaar sien of die of wat nou die beste praktijk was. So, die hawe het natuurlijk nog dood gespuit. Ja, die hawe het ek laatst week gespuit met Roundup. So, hy is aan die vrek. Dit is goed. Hy is 1,5 liter Roundup en